Kom ons gesels vir eksamen. Ja, dit is daai groot probleem. Ons moet om deurkom. Wat moet ons voorberei? Wat kan ons uitlos? Is daar nie tips wat ons kan kry nie? Waar begin mens? Ek kry gereeld al hierdie vrae en die ironie vir my is dat eintlik die antwoorde op die eksamenvraestel is reeds in jou hande. Hoe kan ek dit sê? Wel, ons elkeen van ons het 'n gids. En die omvang van die kursus is eintlik in die gids saamgevat. Dis daar wat ons vertel, dis wat jy moet leer. Dit is wat belangrik is in hierdie eenheid. Dit is die doelwitte van hierdie eenheid. En dit is eintlik die doelwitte wat ons toets in die eksamen. Het jy die doelwitte bereik? So as jy wil weet wat gaan die eksamenvraestel wees, gaan kyk na die doelwitte. Want ons gaan bloot net toets of jy die doelwitte, die uitkomste van hierdie module bereik het. Nou het ons nog 'n hulpmiddel vir jou ook in die gids. Ja, die kontrolelys aan die einde van elke studieeenheid. En as jy mooi kan kyk na die vrae in die kontrolelys, jy sien maar dit is die spiegelbeeld van die doelwitte, van die uitkomste. Kan ek A, B en C doen? Is ek in staat om die monetaire transmissiemeganisme te verduidelik? Dit kom uit die kontrolelys. As ons 'n eksamenvraestel saamstel, dan gaan kyk ons bloot net na die uitkomste van die module. Ons sê maar okay, het die studente, ons moet toets of die studente die uitkomste bereik het. En dis al wat ons doen. Ons gryp nie vrae uit die lug uit nie. Ons vra nie goed wat buite die voorgeskrewe omvang van die module is nie. Ons toets net of jy die uitkomste bereik. En dis die eerste belangrike ding om te onthou as jy die eksamen voorberei. Het jy die uitkomste bereik?